Die Richtersveld het sy eie bekoring. Het is so arm, maar eindeloos ryk. So droog, maar vol lewe. Volg ons expeditie na die hart van Richtersveld, waar hy die hart van die mens regtig ervaar. Wat gaan hier dan? Ja, ek neem nie foto. Net ons riek afneem. Top huis, hey. En so kom ons eers omtrent 11 uur weg op pad Kuruman toe. Brandstof moes volmaak, trokke het ons geblok, dit was 'n lang daggie. Ons het vir kilometers agter hierdie groot myn lorries gery. Maar teen sonsondergang, soos ons by die Red Sands Country Lodge, wat 'n welkome verligting. Stap, ek check jou, jy is kopklippe. En sy sing. Die volgende oggend het ons vroeg in die pad geval. Ons het met dagbreek opgestaan en begin roer. Ons wou vanavond toch by Port Nollet uitkom. So, laat die wiele draai. Is ons in Olifantshoek. Het is ons in Appington. Hier gaan ons naar die Keimoes. Dit is die Twijwelande, aan die kant van die dorpie. Trekkers in die Hoofstraat. Steeds Keimoes. Hier is een oude boom aan die kant en dan draai we tot ons oomlies aan die linge kant. Hier rij ons in Port Nollet in. Not much to see. En ek daar is maar opkom op dit. En jy net niks plus ek het tabbet? Nee, jy nie sê dat jy is. Hy doe. Jy wil by die sê gaan recht draai. Ja, hier is ons jylle. Is hy swaar? Ja. Baie. Waar is ons nou, Sena? Port Nollet. By die see. Hy moet daar net by die see.